Goeiemôre, welkom bij hierdie uitsending. Kan jy dink, dis die tweede Sondag al in januari 2022. Mag dit vir jou een besonderse jaar wees. Die afgelopen twee jaar was nie makkelijk nie. Maar ons bid dat die Heere vir ons hierdie jaar op niet sal ontmoet en vir ons niet sal lei in hierdie jaar. Tot eer van zijn naam. Ik wil hierdie nieuwe jaar begin met een psalm wat ik wil lees, waarmee ons die Heere wil aanroep. Ik kijk op naar die bergen. Waar vandaan zal daar voor mijn hulp komen? Mijn hulp komt van die Heere, wat hemel en aarde gemaakt heeft. Hij zal niet toelaat dat jij struikel nie. Hij wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik die beskermer van Israël, sluimer nie in nie, en hij slaap nie. Die Heere beskerm jou. Die Heere bewaar jou van alle gevaren. Bedags sal die son jou nie steek nie, en s'nachts sal die maan jou nie kwaad aandoen nie. Die Heere sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Heere, baie dankie dat ons vanmôre hierdie nuwe jaar met hierdie wonderlike woorde kan ingaan van u beskerming, dat u vir ons bewaar. Ons kom en ons gaan, op ons opstaan en ons loop, ons slaap en ons wakker word. Ja, ons hele lewe en hierdie hele jaar hou u die hand oor ons. Ons wil bid dat u vir ons ook nou sal lei deur u woord, hierdie wonderlike woord wat tot ons kom uit Romeine 12 vers 1 tot 2. En mag u deur hierdie woord ons hierdie jaar aanraak en ons lewe transformeer. Amen. Romeine 12 vers 1 tot 2 is ongelooflik. En nou doen ek 'n beroep op julle, broers. Op grond van die groot ontferming van God, gee julleself van God, hoe? As levende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst, wat julle moet beoefen. Julle moet nie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is. Hoor nou wat sê hy? Wat vir God goed is. En aanneemlik en volmaak is. Nou die tema is gemaak om vir God 'n plesier te wees. Die kerstgety en nuwe jaar laat 'n mens baie meer eet as wat jy moet. Kyk, daar is goed wat ons tydens kersttyd eet, wat ons nie ander tye eet nie. By ons huis word daar spesiaal vrugtekoek gemaak. En die res van die jaar is ons maar weer terug op die alledaagse en normale eetgoed. Nou, na al hierdie feestelikhede, besef 'n mens, jy sal 'n paar offeringe moet maak, opofferinge moet maak. Een mens moet kyk na die inname van jou kalorieë. Daar die soetgoed wat ons so geniet het, die melktert en die appeltert met room en die trifle en al daar die lekker koeksisters,
Mens sal 'n bietjie moet opoffer. Nou sê my kinders vir my, pa, waarom moet alles wat lekker is jou vet maak? En nou is ons weer terug op die groenslaai, die broccoli, die blomkool, in plaas van 'n skaapchoppie is nou 'n stukkie volstruis. Net so dat ons weer 'n bietjie gemakkeliker in ons klere kan wees. En dan moet jy nog verder opoffer deur nou bietjie van jou slaap op te offer deur vroeër op te staan. Sodat jy bietjie kan gaan stap, bietjie kan gaan draf, bietjie kan gym toe gaan. Net om jouself weer in rad te kry, in vorm te kry. So daar's 'n klompie opofferinge wat ons sal moet maak. Maar dis nie van opofferinge wat Paulus hiervan praat nie. Paulus praat van offer. En daar's 'n verskil tussen opofferinge en offer. Opofferinge beteken om iets prys te gee, om iets op te gee. Baie keer tot voordeel van jouself. Maar offer is om jou hele self te gee. Dit gaan nie oor iets wat ek moet prys gee nie, wat ek moet offer nie, maar dit gaan oor die gee van jou hele self. Om jou hele lewe, lewenslank, te offer, is wat hier ter sprake is. Die offer waarvan Paulus hier praat, is 'n dankoffer. En 'n dankoffer is om jou geheel en al te kan gee. Nou, praat die Afrikaanse vertaling mooi. Hy sê, op grond van die groot ontferming van God, gee jouself. Die TEV stel dit so, because of God's great mercy to us, offer yourself. Gee jou hele self. Because of God's great mercy to us. Want dit is God wat red. Dit is God wat genade gee. Dit is God wat vergewe. Dit is God wat homself gegee het deur Jesus Christus vir ons. Paulus sê op 'n ander plek, hy het ons geseën met al die seëninge van die hemel. Op grond daarvan, because of God's mercy, hoor nou mooi, gee ek myself, antwoord ek met die offer van my lewe. Ek antwoord met die offer van my hele lewe. My hele lewe is 'n dankoffer. Nou, as 'n mens sê, jou hele lewe as 'n dankoffer gee, dan is daar drie dinge wat daarmee gepaard gaan. Die eerste is, my hele lewe gee ek as dankoffer as 'n lewende offer. Onthou, ek bring nie nou 'n diertjie wat doodgemaak word, wat op 'n altaar geplaas word, waar verbrand word en net die as bly oor nie. En dis verby nie. Hierdie is 'n lewende offer. Neem jou daaglikse lewe. Neem al jou dagtake, jou gewone inkopies doen, jou werk op kantoor, jou teenwoordigheid op die site, jou gesinslewe en jou huwelikslewe as 'n lewende daad van aanbidding. Nou sê hy in die TEV, this is true worship that you should offer. This is the true worship that you should offer. So, aanbidding, ware aanbidding, is nie waar of vals, maar het is wat pas by 'n Christen. 'n Christen, dit
pas bij een Christen. Sy hele leven gee als dankoffer en in sy dagelijkse leven dit te leef. Nou, die tweede ding wat ik zei, hy sê die eerste ding is, my leven is een levende offer. Dit is een heilige offer. En heilig weet ons wat betekent dit. Dit is iets wat afgesonder is net voor God. My hele leven is afgesonder voor God. Dit is een levende, afgesonderde leven voor God. En dan hier die verrassing, wat voor hom aannemelijk is. Nou, hier die aannemelijk vertaal een andere vertaling als met wel pleasing to him. Om voor hom blij te maken. Om voor hom vreugdevol te wees. Nou, dit terugdink aan Job. Toen die Satan voor God verskyn, toe sê God vir hom, het jy ag gegee op my knecht Job? Daar is niemand soos hy nie. En weet julle hoe interessant is dit by Jesus' doop? Wanneer die stem uit die hemel kom, dan sê dit, dit is my seun vir wie ek baie lief is. Hy verskaf my baie vreugde. En hierdie vreugde waarvan gepraat word, kom in vers 1 voor, die offer wat een vreugde is, en in vers 2 word dit weer herhaal. Hierdie woord vreugde kom by albei voor. En hierdie is die basis van ons christenskap. Hy sluit aan by hoofstuk 6 tot 8, oor die groot ontferminge van God, en dan vers 3 tot die rest van die hoofstukke gaan dit oor die basis wat het vorm. So, die ander goed, bou alles op hierdie twee verse. Waaraan bidding kan een mens sê, is hoe ek reageer op Godse liefde. Because of, offer yourself. Ons kan ook sê, aanbidding is om jou aan God terug te gee. God gee, en ek gee myself terug aan God as 'n dankoffer. My hele self aan God terug te gee, is aanbidding. Nou, om 'n lewende offer vir God te wees, toegewyd aan hom, om vir hom vreugde te verskaf, is daar twee dinge wat moet gebeur. Dit is soos 'n muntstuk met twee kante. Aan die een kant is dit wat God doen. Aan die ander kant is wat ek moet doen. Nou, wat doen God? Hy sê, God moet jou innerlik verander. God moet jou innerlike metamorfose laat ondergaan. Nou weet ons mos wat is 'n metamorfose as mens kyk na 'n skoenlapper wat verander in 'n ander vorm. So dit is die om van een vorm na 'n ander vorm te verander. Become completely different. Metamorfose sê hy, is ons moet van innerlik verander word. Ons denke moet verander word. En denke het niks hier met IK, intelligentie te maken of emotionele intelligentie, EI nie. Wat veranderd moet word, is ons onderscheidingsvermoe. Dat God moet jou onderscheidingsvermoe gee, om te kan onderskei in ons dagelijkste leven, wat God wil hê. Hoe leef ons die wil van God? Dan sê vir ons, wat is die wil van God? Wat sy wil is,
kan maar daar in die tekst aan lees, is wat voor God goed is. Wat God vreugde verskaf. Wat volmaak is. Dit wijs die hele tijd weg van ons. Naar God toe. Oké, dit is die een kant van die muntstuk. Die andere kant van die muntstuk is wat moet ek doen. Kijk wat sê hy daar. Hy gebruik een baie, baie sterk negatief. Moet om Vaders naam nie aanpas by die standaarde van hierdie wereld, wat God nie ken. Uit hierdie wereld, sê hy, moet God jou transformeer. Jy moet uit hierdie lewenswêreldse lewenswyse kom. Moenie doen wat hierdie mense van die wêreld doen nie. Moenie lyk soos hulle nie. Moenie 'n prentjie, 'n afdruk van hierdie wêreld wees nie. Jy moet daaruit verander na God. Dan sê hy 'n tweede ding. Hy sê, wat jy nog moet doen is, vers 1, gee jouself. Jy het 'n verantwoordelikheid om jouself as offer te gee. En ek kry so 'n prachtige tekst, Markus 12 vers 30, wat ons hiermee kan help. Die boodskap vertaal hier, jy moet die Heere jou God lief hê met alles wat jy is en het. Oor jou hele lewe. Die Afrikaanse vertaling vertaal hom, jy met die Heere jou God lief hê met, luister mooi, jou hele hart, hele siel, al jou krag en al jou verstand, jou hele self. Want weet jy, God het nie jou liefde nie. Jy moet dit vir hom gee. God het nie jou hart nie, jy moet dit vir hom gee. God het nie jou hele siel nie, jy moet dit vir God gee. En God het ook nie jou hele verstand en al jou krag nie. Jy moet dit vir hom gee. Dit is aanbidding. Uitdaging vir 2022. Om myself as offer vir God te gee. Getransformeerd te word, met een metamorfose te ondergaan, om hom te dien, wat vir hom goed, vreugdevol en reg is. Here, dankie, dat u vanmôre so deur u woord met ons praat, dat u ons totaal vir uself wil hê. Het gaan nie oor een stukje opoffering wat ek moet maak nie. Maar het gaan oor die hele self wat ek vir u moet gee. Om een dankoffer te wees. Tot eer van u naam. Amen. 2022, mag die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die bystand en die troos van sy gees, met jou wees. Amen. Beste Luxmundi vriende, so in die begin van die nuwe jaar deel ek net die volgende aankondigings met julle. Julle kry geleentheid om 'n dankoffer te gee, in antwoord op die boodskap wat Jan gebring het. En dan vir mense wat dalk einde Desember eers hulle bonus gekry het, is daar nog 'n geleentheid om 'n lofoffer te gee, waar ons met die extra offer vir Here baie dankie sê vir sy wonderlike sorg ook die afgelope jaar. En dan natuurlik vir mense wat belangstel om nuwe lidmate te word en wat digitaal na ons eredienste luister, wil ons vir julle hartlik uitnooi om met ons kontak te maak. Ons wil baie graag vir julle opvolg en vir julle Here help om thuis te kom in die gemeente. En natuurlik maandag die 10de begin ons weer voluit, al die personeel is aan diens, weer in Faros ingesluit
en ons wil voluit functioneer binnen die regulaties. En ons bid vir 'n baie goeie jaar en herstel na die COVID-pandemie. En ons wil, ja, ons nooi sommer mense terug vir 'n nuwe begin. En dan gaan ons sommer volgende Sondag met 'n familiefeest afskop en 'n vars nuwe begin maak. En ons wil, ons jaartema wil ons bietjie van vertel, kom soos jy is, en dan ons kwartaaltema, oop deure, waar ons mense met gasvryheid wil terug ontvang, ook in die gemeente. So hartelijk welkom, ook die kinders, en natuurlijk die tieners die aand, allemaal is welkom, en dan ons gemeentekamp, die eerste naweek van maart. Dit lyk of die pandemie vir ons een gans kans gee, om een baie goeie, lekker kamp naweek te hê, waar ons die wonderlijke familie saamwees van die Luxemundi familie kan beleef. So by Klein Paradys, kontak die kerkkantoor, en ons wil graag vir julle help om ook saam met ons heerlik te gaan kamp. Geseënde dag en een baie geseënde jaar. Tot ziens. Ons hand komt vat.